Ons gesels hierdie week oor hoe dit heeltemal anders is om Jesus te volg. Nou, hoe pas ons dit toe op ouerskap? Ek dink een van die goed wat vir my uitstaan, is dat dit belangrik is dat ons kinders moet sien hoe ons die Here volg. Wanneer ons besluite moet neem, moet ons taal gebruik soos: "Jesus, ek gaan dalk bid hieroor. Ek wil dalk vir die Here vra, wat is die beste ding hier?" Of kom ons bid saam, as ons kind met 'n moeilike probleem na ons toe kom. Ek dink op die ou end moet hulle self agterkom ons lyk heeltemal anders as die res van die wêreld. Nie teen die wêreld nie, net anders. Want die vrug van die Gees is besig om in ons lewens te wys. So mag jy 'n voorbeeld wees vir jou kind en mag ons ons kind saamvat op hierdie geestelike reis van volwassenheid en om te wys hoe dien ons die Here en hoe ons die Here deel maak van ons elke deel van ons lewe. Kom ons bid daarvoor. Here Jesus, help ons asseblief om doodeenvoudig voluit vir U te leef en om U te ken in al ons sake en om gereeld met U te gesels, en laat ons kinders dit sien sodat hulle leer hoe om dit te doen. Amen.